Alro en die Avontuur Klippie. Op 'n mooi plaas naby Hoedspruit bly 'n vrolike seentjie met die naam Alro. Alro word in Augustus 3 jaar oud. Hy is 'n regte klein boerseentjie. Hy hou van trokke, laaigrawe en trekkers. Hy kan ure lank speel en paaie bou vir sy speelgoed. Alro het ook 'n klein sussie. Haar naam is Anne-Marie. Sy word in Junie 1 jaar oud. Sy hou baie daarvan om haar groot boetie dop te hou. Op die plaas is daar ook 4 honde. Daar is Remmus, die groot boerboel wat rustig alles dophou. En dan is daar 3 Jack Russells: Fritsie, Benny en Callie. Callie het lang snaakse bene en hardloop vinniger as die wind. Callie is Alro se beste maat. Wanneer Alro by ouma in Groblersdal gaan kuier, help hy haar baie graag. Hy is mal oor die hoenders en stap kort hoenderhok toe. Hy help vir ouma om die hoendertjies kos in hul bakke te gooi en skoon water te gee. Dankie vir jou hulp, my groot boerseun, sê ouma altyd. Alro hou ook baie van die beeste wat rustig op die veld staan en gras vreet. Sy pappa ry baie rond en verkoop IntelliGrow vir die boere van Hoedspruit. En sy mamma werk in 'n kantoor op 'n mango plaas. Vandag is dit speeltyd. Alro sit in sy sandput met sy speelgoedtrekker, laaigraaf en vragmotor. Callie, kom speel saam, roep hy. Callie hardloop sommer dadelik na die sandput. Fritsie en Benny kom ook nader. Self Remmus kom lê rustig naby. Alro begin baie bou in die sand. Hy maak 'n lang sandpad. Dan bou hy 'n brug en toe maak hy met 'n bietjie water 'n groot modderpoel. Hier ry die trekker deur die modder, lag Alro. Net toe kom Anne-Marie nader gestap. Sy klouter stadig in die sandput. Boetie, sê sy vrolik. Alro glimlag. Anne-Marie klap haar handjies in die sand. Die honde hardloop rond en trap sommer die paadjies nog groter. Maar skielik hoor hulle toef. Alro hoor iets onder die sand. Hy kyk verbaas. Wat was dit? Callie begin dadelik sniffel, sniffel, sniffel. Alro vat sy speelgoed laaigraaf en begin grawe. Skraap, skraap, skraap. En toe, blonk, die graaf tref iets hard. Alro vee die sand versigtig weg. Wow, sê hy met groot oë. Onder die sand lê 'n klein ou blikkie. Hy maak dit stadig oop. Binne-in lê 'n gladde klippie. Op die klippie is 'n klein trekkerprentjie. Net toe waai die wind sag oor die sandput. Dit voel amper asof die plaas vir hom fluister. Hierdie is jou avontuur klippie. Alro kyk nuuskierig na die klippie. Hy vryf stadig met sy vinger oor die gladde klippie. Skielik begin iets snaaks gebeur. Sy speelgoedtrekker se wiele begin draai. Die klein laaigraaf lig sy skep op en af. Hallo Alro, sê die trekker met 'n diep brommerige stem. Alro se oë raak groot. Hy sit regop in die sand. Wat? Roep hy verbaas. Julle kan praat. Anne-Marie kyk ook groot oog na die speelgoed. Ja, natuurlik kan ons praat, brom die trekker, maar net wanneer iemand die avontuurklippie kry. Wanneer jy oor die klippie vryf, raak ons lewendig. Die vragmotor begin oor die sandpad ry wat Alro gebou het. "Kom, kom," roep die laaigraaf. "Kom, ons bou die grootste modderpad op die plaas." Alro en Anmarie begin saam speel. Die trekkertjie ry deur die modderpoel. Die vragmotor bring hope sand. Die laaigraaf grawe groot tonnels. Selfs Kallie spring opgewonde rond, asof hy ook deel is van die avontuur. Hulle speel heerlik saam in die sandput. Alro lag. Anmarie klap haar handjies in die sand en sê brum, brum. Die trekkers ry rond. Die laaigrawe bou nog en nog paaie. Dit voel vir hulle soos die lekkerste speeldag ooit. Hulle speel en speel tot laatmiddag. Die son begin stadig sak oor die plaas. Die lug word mooi goudkleurig. Toe, woesh! Die wind waai sag oor die sandput. Die speelgoed staan weer stil en die wind fluister saggies: "Hou die avontuurklippie veilig in jou sak. Wanneer jy weer met ons wil speel, vryf net oor die klippie." Alro glimlag. Hy steek die klippie diep in sy sak. Anmarie sit langs hom in die sand. Kallie swaai sy stert. En Alro weet, die volgende avontuur wag al klaar. Die storie is spesiaal geskryf vir Alro en Anmarie. Ek is baie lief vir julle en hoop dat julle die storie somme baie geniet het. Liefde, Ouma Ansie.